Hallo, ek is Fransje van Kouk en dis my voorreg om hierdie week bal te hang saam met Jonathan. Ons check daar oor, kameraatjie is net. O, okay, okay. Ek het hom. Hallo. Almal het mos 'n show, almal het mos 'n show. Ek wil ook 'n show, hey, nou het ek 'n show. Almal soek 'n show, ja, almal het mos 'n show. Nou het ek 'n show. Boys, die Radio Rap Show is een van die dae op VIA.